Ek is Doreen Eybrands. Ek is gebore in Woester. Ek is 'n Woesteriet. En ek bly nou hier 40 jaar in die Helenastraat 76 en ek is nou 2 Julie was ek 50 jaar getroud. En ek bespeel nou al hierdie instrument deur net 'n kort gebed te doen, speel ek hierdie instrument nou plus minus 40 jaar. 35 jaar, 35 jaar. En die speel vir ons iets kort. Baie mooi, Antie Doreen.